Goeiedag almal, die wapenrusting van God. Kom ons gesels vandag oor die belangrikste wapen in hierdie uitrusting wat die Here tot ons beskikking stel. Die hele uitrusting van die Romeinse soldate was werklik iets besonders om te aanskou. Van kop tot tone was hulle bedek met verskillende kledingstukke en wapens wat ontwerp is om hulle te beskerm en ook om hulle toe te rus om te veg. Maar van al hierdie verskillende kledingstukke was daar een wat by uitstek belangriker was as al die ander. Hierdie uiters belangrike deel van die mondering was die Romeinse soldaat se gordel. Sekerlik sou geen soldaat huis toe geskryf het en vir sy ouers gesê het: "Wow, ek het die mooiste gordel nie." Nee, hulle sou dalk eerder gepraat het van hulle helm of hulle pragtige skild, hulle swaard of selfs die borsplaat, maar niemand het opgewonde geraak oor die gordel nie. Nietemin was dit die belangrikste deel van die soldaat se uitrusting, omdat die gordel om sy lendene die meeste van die ander wapens en sy kledingstukke stewig gestut het. Indien die gordel om sy lende nie in plek was nie, was die soldaat in lewensgevaar. Sy swaard en die skede het aan 'n hakkie gehang wat stewig aan die gordel geknip was. Wanneer die skild nie gebruik was nie, het dit spesiaal gehak en vasgeklem aan die gordel. Die sak waarin die pyle was, het gerus op die klein randjie wat aan die gordel aan sy agterkant geheg is. Selfs sy borsplaat was op sommige plekke aan sy gordel vasgemaak. Die soldaat se gordel wat stewig om sy heupe vasgegordel was, het feitelik sy hele mondering stewig vasgehou terwyl hy loop en ook terwyl hy in 'n geveg betrokke was. Die wapenrusting van die Romeinse soldaat sou letterlik stuk vir stuk uitmekaar geval het indien die gordel om sy middel nie sterk en stewig vasgemaak was nie. Die gordel was absoluut noodsaaklik om die soldaat vol vertroue in die geveg te hou, want met die gordel stewig vasgemaak, sou al die ander stukke van sy toerusting op hulle plek bly, sodat hy vinnig kon beweeg en ook kon veg. Die gordel om die lendene was die belangrikste deel van al die wapens wat die Romeinse soldaat gedra het. En kom ons kyk wat sê die woord van die Here van hierdie gordel in Efesiërs 6 vers 14. Staan dan vas, julle lendene, met die waarheid omgord. Nou hierdie gordel, vas om die lendene, is die geskrewe woord van God, die Bybel. Dit is die waarheid. Hoor bietjie wat sê die Here Jesus daar in Johannes 17 vers 17. Hy praat hier van ons as hy sê: Here, heilig hulle in u waarheid. U woord is die waarheid. Weet, wanneer die woord van die Here in en deur jou lewe werk, gee dit jou die swaard wat jy nodig het. Daardie lewendmakende woord, daardie rema woord wat jy kan spreek in jou aanvegting teen die magte van duisternis. Wanneer die woord van God jou denke oorheers, beskerm dit jou soos 'n helm op die kop van 'n soldaat. Ja, dit beskerm jou teen die aanvalle van Satan wat dit wil beheer en besoedel. Solank die gordel van die waarheid, die woord van God, sentraal staan in jou lewe, sal die res van jou geestelike wapenrusting effektief wees. Maar die oomblik wanneer jy die woord van die Here begin ignoreer en ophou om dit in jou lewe toe te pas, is jy 'n kwesbare oop teiken teen die vyand. Dan is dit soos 'n gordel aan 'n soldaat in die oorlog wat losgegaan het. Dit is die woord van die Here wat net soos die gordel van 'n soldaat stewig om sy lyf elke ander faset van jou lewe in plek hou. Hou jou paraat en dit stel jou in staat om te kan oorwin. Die woord van die Here moet die heel belangrikste en dominante rol in jou lewe speel. Die woord van die Here moet die fondasie van jou lewe wees. Ja, omgord jou hele lewe met die waarheid van God se woord. Laat die woord van God die finale sê in jou lewe wees. Dankie Here vir u woord, die gordel wat ons kan vastrek om ons lewens in Jesus naam. Amen.